Ek en jy staan hier aan die einde van 2025. En net soos die Israeliete voor die Rooi See gestaan het, voel dit vir ons baie keer asof ons hierdie jaar wat agter ons is, net kan afsny en afsluit. Soos die Israeliete wat uit Egipte uitgekom het. 2025 was dalk 'n jaar met groot gevegte, met groot teleurstellings, selfs met groot oorwinnings, met groot genade. Daar het soveel dinge in 2025 vir jou en vir my gebeur, goed en sleg. Maar voor die Israeliete staan die Rooi See, is die Rooi See. Hulle kyk na dit en daar's nie 'n oop pad nie. En dalk voel dit vir jou of 2026 ook so onmoontlike pad is. Met dit wat in 2025 gebeur het, sit agter jou en 2026 lyk net vir jou of dit onmoontlik is. Kan ek vir jou sê dat 2025, jou Egipte is klaar, die seisoen is klaar. God het jou uit hierdie seisoen uitgebring, uit 2025 uit jou teleurstellings, uit dit wat gebeur het. Maar dan staan ons voor 'n 2026 en dit lyk asof dit onmoontlik is. Dit lyk asof daar nie 'n pad deur is nie. En weet jy wat sê Moses vir die volk in Eksodus 13 vers 14 vers 13 en 14? Hy sê, moenie bang wees nie, moenie vrees nie, want God gaan vir julle die stryd stry. En weet jy wat? Hierdie onmoontlikheid lê dalk vir jou soos 'n berg. Hierdie 2026, jy weet nie wat gaan gebeur nie, daar's huiwering, ek weet nie wat gaan gebeur nie, maar God gaan vir jou 'n pad oopmaak. En weet jy wanneer het God die Rooi See gekloof? Toe die Israeliete begin beweeg het. God het nie die Rooi See gekloof toe hulle nog huiwerig rondgestaan het en nie geweet wat om te doen nie. Maar op God se woord het hulle begin beweeg. En toe hulle begin beweeg, toe maak God die onmoontlike moontlik. En wat ek vanaand vir jou wil sê is, sluit af van 2025. Ons het 'n paar weke oor. Laat die verlede agterbly en strek jou uit na dit wat voor is, 2026. Begin beweeg, moenie stagnant staan nie. Begin proaktief om die woord te lees, om te begin bid, om God se dit wat hy van jou verwag uit te leef, en jy gaan sien dat jou Rooi See gaan oopgekloof word en 2026 gaan jou droogvoetjaar wees. Ek wil vanaand vir jou sê, moenie bang wees vir dit wat agter is nie. Sluit dit af. Moenie bang wees vir dit wat voor lê nie, want God is met jou. En moenie twyfel nie. Steek jou voet in die water en jou Rooi See gaan oopkloof. God gaan vir jou 'n pad maak in 2026 wat mense sal laat verbaas staan.